klas. Ek vrou vrou, bel my die bos. Sy lees reis genoot, die EVP wat ras. Jorlo, Bands by dek nachtdienst. Bands. Wacht, Brian. Ons kan later afneem, nie nou nie, sit af. Ach, hulle los, los, ek moet nie lach eers. Vrou, ek wil net sy kramkwaliteit door. La la la.